Goeienaand en baie welkom. In die volgende uur of wat bring ons jou die belangrikste nuusgebeure die afgelope 24 uur. Ons begin met onder meer die volgende. Byna 40 jaar sedert die stigting van die burgerlike organisasie, die United Democratic Front, sê die stigterslid Dr. Besoek, dit is tyd dat 'n soortgelyke organisasie weer tot stand moet kom. Die versekeringsgroep Liberty se eisstatistieke vir 2022 toon 'n skerp toename in eise wat verband hou met kankerverwante siektes en hartkwale. En 'n bioloog van die Noord-Kaap meen hy het 'n omgewingsvriendelike oplossing vir sanitasieprobleme in munisipaliteite. 'n Stigterslid van die United Democratic Front, Dr. Besoek, sê Suid-Afrika moet weer sy stem dik maak deur organisasies op die been te bring, soortgelyk aan die IDF. Hy sê sodoende sal verandering in die land teweeggebring word. Die IDF, wat in 1983 gestig is, was die samekoms van verskeie burgerlike en ander organisasies om die apartheidsregime op voedselvlak te beveg. As deel van die aanloop tot die 40ste herdenking van die stigting van die IDF, het die Instituut vir Afrika Alternatiewe gisteraand 'n debat oor die organisasie gevoer. Die SAIK-verslaggewer Mariska Botha en kameraman Josh Sharrock het die geleentheid bygewoon en met Besoek gesels. Ons is vanaand in Soutrivier waar die Instituut vir Afrika Alternatiewe byeenkoms gereël het vir voormalige lede en huidige lede of ondersteuners van die IDF, die United Democratic Front. En ons gesels dan ook met een van daardie stigterslede van die United Democratic Front, Dr. Besoek. Dokter, baie dankie vir die tyd vanaand. Herinner ons kortliks, wat was die IDF gewees? Die UDF was 'n unieke organisasie wat het reg gekry het om in 'n baie uitdagende en moeilike tyd, ook 'n tyd van groot versoekings, veral die sogenaamde bruin mense en die Indiërs, om bymekaar te kom, om deur die planne van die regering te sien en van 'n historiese moment 'n draaipunt van die geskiedenis gemaak het. En ons het bymekaar gebring mense van alle rasse en kleure en kulture en geloof en die sonder geloof, jong mense, ouer mense, professionele mense, werkers, werklooses. Dit was ongelooflik uniek, want dit het mense vir die eerste keer by mekaar laat kom op 'n manier wat nog nooit in Suid-Afrika gebeur het. En daarom was die UDF die organisasie wat die grootste en sterkste organisasie geword het, nie rassig, nie gewelddadig, in die geskiedenis van die stryd teen kolonialisme en apartheid in Suid-Afrika. En dit was nie net dit was ook politieke programme, dit was organisasie, dit was mobilisasie, veral gedrewe deur die jong mense. Die ander unieke punt is hoe sterk die jong mense aan die voorpunt was, nie net deelgeneem het, maar leiding gegee het in daai tyd. En dat vir mense daai politieke mobilisasie het ook gebring 'n gees wat hulle vandag noem die gees van die UDF, wat hulle wil herroep en wat hulle wil terugbring. En dit is waaroor vergaderings soos vanaand gaan en wat ek vermoed beplanning tussen nou en Augustus maand sal wees. Op sy toppunt het die IDF iets soos 400 organisasies gehad wat deel was daarvan. En julle Mariska, ons het begin met meer as 400 organisasies. Daai dag in Mitchells Plain was daar verteenwoordigers van meer as 400 organisasies. Terry Crawford Brown het in sy boek 'n navorsing gedoen en gesê die UDF het op sy toppunt byna 1000 organisasies gehad. Nou dink daaraan, dis organisasies in die stede, dis organisasies in die klein dorpies van die platteland. Dit is vroueorganisasies, jeugorganisasies, Christelike organisasies, studenteorganisasies, werkersorganisasies, oral. Almal wat 'n organisasie kon stig wat die doeleindes van die UDF wou bevorder, het deel geword van daai. En so, dit was 'n ongelooflike beweging met baie meer as net daai 400 organisasies. Ons het eers begin daal in die organisasie taal.
toe die regering hierna 86, 87 se noodtoestand het die regering die mense beginne in die tronk sit, die organisasies beginne verband spesifiek UDF verbintenis organisasies. En dit is wat ons toe gehad het, maar op sy sterkste was die UDF 'n ongekende fenomeen in Suid-Afrika. En ons het gehoor vanaand, daar word gepraat om die herlewing van die gees van die IDF. Jy het dit self ook genoem. Dink jy dit is nodig en hoekom? Dit is absoluut nodig en dit moet gebeur en dit moet gebeur omdat ons regering het in die laaste 30 jaar getoon het dat hulle nie die vertroue en die hoop van die mense waardig is nie. Die ANC het verword in 'n organisasie wat selfbehep is, behep met korrupsie, behep met selfverryking, behep met selfbevordering, maar wat met die mense absoluut geen verbintenis het nie. Hulle is so buite die denkpatrone en die werklikheid van die mense. En as jy sit met 'n president wat 'n biljoenêr is, wat weet hy van die nood van 'n anti wat in die plakkerskamp sit? Hy verstaan dit nie eens nie. Maar daai is iets met so 'n organisasie binne in die ANC en die ANC wat in die parlement sit as verteenwoordigers van die mense, maar nie die moed het en nie die krag het om die mense wat duidelik kriminele is binne die organisasie en regering wat die mense se geld steel, om daai mense tot verantwoording te roep nie. Dit kan nie so aangaan nie. En is daarom as Suid-Afrika hierdie donker kol nie nou raak sien en begin 'n lig bring nie en die mense wat dit begin doen self die lig bring nie, dan gaan ons land onder. En ons het te swaar gekry, ons het te veel opgeoffer, daar's te veel mense gesterwe in my leeftyd alleen, dat ons kan toelaat dat dit gebeur. Daarom. Sou die gees daarvan herleef, sal dit weer die IDF van ouds wees en sou u belangstel om deel te wees van so 'n organisasie? Dit kan nooit weer die UDF van ouds wees nie, omdat die omstandighede te veel verander het. Nou kyk ons na 'n regering nie wat op ons afgedwing is deur apartheid se rasisme nie, maar 'n regering wat ons self gekies het. En so jou benadering is nie minder sterk en minder aggressief nie en minder duidelik nie, maar tog jy sal ander faktore in aanmerking neem, maar dat 'n beweging soos die UDF wat mense weer oor alle grense heen, taal, kultuur, ras en geloof bymekaar bring om die toekoms van hierdie land in hulle eie hande te vat, dis absoluut duidelik. Ek sal absoluut so 'n beweging steun. Ek is nie meer, dink ek, in 'n posisie om die leierskapsrol te speel wat ek destyds gespeel het nie, maar ek sal absoluut ondersteun almal wat ek glo wat werklik die behoeftes van die mense verstaan, die belange van die mense op die hart dra en die verteenwoordiging van die mense op 'n goeie manier kan doen. Laastens, Augustus is dit amptelik 40 jaar. Wat gaan deur die gedagtes soos die tyd verbystap en nader loop na Augustus en die stigting van die IDF? Wel, is gedagtes van nostalgie uiteraard. 'n Mens baie persoonlike herinneringe van pyn, maar ook baie persoonlike herinneringe van ongelooflike momente van vreugde en oorwinnings wat die mense kan bereik. En al wat ek kan hoop is dat hierdie 40-jarige bestaan viering van die UDF nie maar net oplewing van emosies sal wees nie, maar werklik die begin van 'n nuwe mensgedrewe, ideaalgedrewe beweging wat Suid-Afrika in 'n ander rigting sal stuur. Ons het werklik elke Suid-Afrikaner nodig om hierdie ding te doen en elke Suid-Afrikaner moet besef, nou is die tyd. Ons het destyds het gesê, en dit was 'n slogan, Sekunjalo, nou is die tyd, is weer so. Nou is die tyd vir ons almal om by mekaar te kom en ek hoop dit gaan gebeur. Baie dankie. Dr. Allen Busak, dankie dokter, wat met ons gesels daar in die aanloop tot die 40 jaar herdenking van die stigting van die IDF. Soos u self gehoor het, hy sê dit is absoluut nou weer die tyd vir die groter samelewing, organisasies van alle oorspronge om weer by mekaar te kom en om die Engelse frase te gebruik, civil society weer 'n wekroep te gee en aan die gang te kry om die land
land weer op die spoor te kry vir wat dit moes gewees het, vir wat soveel van hierdie mense wat ook vanaand teenwoordig was hier beklei het. En dit was dan 'n groot voorreg vir ons om met Dr. Allen Boesak te kom gesels en daarmee terug na die ateljee. Dankie Mariska. Een van die hoofargitekte van Demokratiese Suid-Afrika se grondwet, Rolf Meyer, het aandadigheid aanvaar vir die gebrekkige toepassing van die regte wat in die grondwet vasgelê is. Meyer meen die opstellers van die grondwet en parlementslede moes toegesien het dat die grondwet 'n lewende dokument word. Suid-Afrika, wat na apartheid wêreldwyd bewonder en geloof is vir sy grondwet se sonderlinge benadering tot menseregte, is nou die mees ongelyke land ter wêreld. Die oorgang na 'n nuwe Suid-Afrika na apartheid het hoop geskep. 'n Progressiewe grondwetlike bloudruk vir 'n rooskleurige toekoms het beslag gekry. Die ANC se destydse hoofonderhandelaar en tans staatshoof, Cyril Ramaphosa, het 'n datum bepaal vir die eerste demokratiese verkiesing in 1994. As well as the resolution on the setting of an election date within 4 weeks as a clear victory for the negotiating process. These two decisions have raised, in our view, the stature of the negotiating process. They will serve to invest more hope and confidence by the millions of our people. Oud en jonk het in April 1994 geduldig tou gestaan om die reënboognasie te help bou. To me, it's a great day because it's my first time voting since I was born, meaning in South Africa as a whole is for the first time, so I'm so happy, I'm excited, and I'm going to vote for my party, which is confidential. How long have you been waiting? I've been waiting since I was born. How do you feel about the fact that you're voting for the first time? Very happy because it's something that we've been looking for a long time, years and years, and many people have died for it, so we feel very great. Die ANC, met sy bevrydingshelde aan die spits, het 'n 2/3 meerderheid verkry en die nasionale vergadering het vir die eerste keer al die kleure van die reënboog verteenwoordig. What have we said to alienation and division? And we have said a loud and reverberating yes to freedom. What have we said to freedom? What have we said to reconciliation? Yes. What have we said to forgiveness? What have we said to peace? What have we said to unity? Die grondwet was die padkaart wat rigting moes gee aan 'n voorspoedige demokratiese Suid-Afrika. 2 jaar na sy beëdiging as president, het Nelson Mandela die grondwet op Internasionale Menseregte Dag, 10 Desember, bekragtig. Maar die belofte van 'n beter lewe is vir talle uiteindelik slegs 'n hersenskim. Daarom glo meeste Suid-Afrikaners, die grondwet is nie die papier werd waarop dit geskryf is nie. As for those people who are up there, for us poor people, we still remain the same, we still remain poor. So for me, I will say the constitution, it hasn't been working good enough for us. 'n Grondwetkenner meen dienslewering word steeds op grond van ras bepaal. The service delivery in Khayelitsha as opposed to the service delivery in Camps Bay is insane. There's a huge difference, and you can't pretend like the difference also doesn't align with racial lines. Of course, the same people who were in townships in 1994 are still in townships now, and this is something that we have to face with. So I'm not going to come here and say the constitution alone is doing exactly what it wanted to do. Of course not. Nog 'n kenner pak die skuld op die regerende ANC wat volgens hom nie die grondwet toepas nie. But there is also no doubt that part of the story is the failure of the ANC to implement the Freedom Charter and to implement the Constitution itself, because one must remember that land justice is not only ANC policy. It's ANC policy that's been translated into a constitutional claim. Gewelddadige betogings oor veral gebrekkige of geen dienslewering is aan die orde van die dag en ou vryheidsliedjies is weer oral hoorbaar. And so there is a burning bush and our country is on fire, but it is not destroyed yet. You know why? Because you and I have a challenge to intervene. Next year, comrades, is not far.
Are we ready to go and see what makes this bush not to be destroyed, despite the fire? Een van die hoofonderhandelaars tydens die politieke oorgang in die 90er jare glo die probleem lê nie by die inhoud van die grondwet nie, maar wat na 1996 gebeur het. What we should have done is, after the completion of the Constitution, all of us that were responsible for that, and I'm talking about all the elected members of Parliament, because that is them that drafted the final Constitution, all of us should have sat down together and say, how are we going to implement this Constitution? Die voormalige apartheidsminister sê hy moes ook toegesien het dat sosiaal-ekonomiese hervormings plaasvind. All of us should have taken responsibility. I was still there. I was part of the government of President Mandela. I was part of the elected parliament. And I think that is the blame that we have to face ourselves today with, is to say we didn't sufficiently take care of what needed to be done to make sure socio-economic transformation takes place. Suid-Afrikaners gaan volgende jaar stembus toe vir wat die hedendaagse generasie as hulle 1994 beskou. Dit te midde van 'n waarskuwing deur die voorsitter van Pick n Pay, Gareth Ackerman, dat mense se onvermoë om kos te koop tot verdere maatskaplike onlus te gaan lei. Volgens Ackerman gaan 45% van die land se kos boonop verlore weens voortdurende beurtkrag. Net hierna, Liberty sê eise van 2022 was nie meer COVID-19 verwant nie, maar hy is bekommerd oor nuwe eisneigings wat kop uitsteek. Bly ingeskakel. Ons gaan voort. Die Liberty groep sê daar is 'n skerp toename in kankerverwante eise, terwyl ander versekeringsuitbetalings normaliseer. Lydens Liberty se eisstatistiek vir 2022 is die grootste toename gevind met eise verbind met hartkwale en kanker. Die versekeraar sê afleggingseise en COVID-19 verwante eise het die afgelope maande skerp afgeneem. Volgens die Liberty groep het die verligting van die COVID-19 pandemie eise laat verminder. Die groep sê 31% minder eise is ontvang verlede jaar as in 2021. In die aanloop tot verjaar het hulle egter 'n toename verwag in eise verwant aan ekonomiese probleme, soos gebrekkige kragvoorsiening, hoë rentekoerse, vergoedingsstagnering en hoë lewenskoste. Liberty sê 'n nuwe neiging in eise word bespeur. The biggest driver of claims, cancer, 28.8%. In second, the cardiovascular disorders, anything related to the heart, in essence, 22.4% of all claims. And then respiratory disorders down at 11.9%. We would have seen in 2021 much higher numbers directly attributed to COVID-19. Minder versekeringsuitbetalings is by Liberty gedoen verlede jaar in vergelyking met die jaar tevore. Ondanks 'n moeilike ekonomiese toestand, sê die groep Suid-Afrika tot 'n mate herstel na die pandemie. Dit het merkbaar minder eise tot gevolg gehad. Minder afleggingseise is ook ontvang oor die tydperk. Liberty meen streng inperkingsmaatreëls het talle maatskappye gedwing om personeel af te lê, wat duidelik was in die eise ontvang in 2021. In the beginning of COVID and lockdown, coming out of that in 2021, we saw quite high proportion of claims coming from retrenchment. That was sitting at about 7.2%. That has decreased to around 4% in 2022. I think the impact of load shedding, the impact of the interest rate hikes, all of that will start coming out in our 2023 numbers. Die groep het ook minder korporatiewe versekeringseise ontvang. In 2022, we paid 2.58 billion rand in claims. So this was a 25% reduction from the claims that we paid in 2021, which was 3.4 billion that we paid in 2021 in total. Volgens Liberty het hy verlede jaar elke werksdag eise ter waarde van nagenoeg 30 miljoen rand uitbetaal. 'n Noord-Kaapse bioloog is besig om 'n omgewingsvriendelike toiletstelsel in Platfontein naby Kimberley aan te lê en so van pittoilette en emmerstelsels ontslae te raak. Die sogenaamde bioverteringstoilet breek op 'n wetenskaplike wyse riool op in water wanneer dit gespoel word. Die bioloog Tani Dumba hoop om sy toiletstelsel aan munisipaliteite te verkoop wat uitdagings met sanitasie ondervind. Die toiletstelsel is reeds vir jare in lande soos Ghana in gebruik.
talle plattelandse gebiede maak steeds gebruik van die emmerstelsel, pittoilette en chemiese toilette. 'n Noord-Kaapse bioloog glo egter dat hy 'n oplossing het om met die morsige stelsels weg te doen. When waste goes there, that is an oxygen-free environment. It will automatically, scientifically, it will break down the what? Organic matter, and then it turns it into water and gas. Dumba se bioverteringstoiletstelsel word tans in Platfontein getoets. It does not break anything which is not organic. You don't throw a stone there and you think that it will be broken it down. We don't actually advise people to wash that toilet with chemicals because it will die. Dumba en sy vernoot Paku Botsime glo dat die stelsel tot voordeel van plattelandse munisipaliteite kan wees. You won't have every time you must come and get the bucket and go and empty it. And even health-wise, it doesn't smell. It actually stays for a longer period. Every time we watch news everywhere, children are falling into pit toilets. Why can't they build them a toilet like this? Die stelsel kan ook by skole en by ander openbare instellings gebruik word. Bly ingeskakel, ons gaan net hierna voort met nog nuus in Afrikaans. Hoofnuus vanaand, die Eskom-direksie is in die spervuur oor sy hantering van die André de Ruyter televisieonderhoud. 'n Vuurwapengroep doen die eerste stappe vir 'n groepsgeding teen die staat. Goeienaand aan ons SABC 2 kykers. Eskom se direksie was vandag in die spervuur oor sy hantering van die André de Ruyter televisieonderhoud. Die entiteit se voormalige uitvoerende hoof het tydens die onderhoud verdoemende beweringe van bedrog en korrupsie by die kragverskaffer gemaak. Die raad het tydens sy verskyning voor die parlement se staande komitee oor openbare rekeninge, oftewel skoor, bevestig dat de Ruyter se kontrak met onmiddellike ingang beëindig is nadat die onderhoud uitgesaai is. Die direksie moes klarigheid gee oor de Ruyter se beweringe, insluitend die private ondersoek wat hy laat doen het. Die direksie het die televisieonderhoud as die laaste strooi wat die kameel se rug gebreek het, beskryf. In terms of how he conducted himself as an incumbent chief executive, even though he had a few weeks left to his end of tenure, he found himself in breach of those two principles of first and foremost putting the best interests of the company that he leads.
Die kragvoorsiener voer aan dat hy nog nie die privaat ondersoekverslag onder oog gehad het nie. Die vorige direksie het wel sy toestemming vir die ondersoek gegee, omdat Eskom nie antwoorde gekry het oor sake wat hy by die wetstoepassingsagentskappe aangemeld het nie. I was informed and I think the Minister of the Public Enterprise was actually the one who brought this matter because of the word Eskom was besieged and he said to Andre, you have to gather some intelligence. Parlementslede bevraagteken waarom de Ruyter laat gaan is, sonder dat enige antwoorde gegee is. We did not see it fit for you to get detailed information from your accounting officer on those issues. Die kragvoorsiener is ook oor die vingers getik, omdat de Ruyter toegang gegee is tot intelligensie-aangeleenthede. You've got Mr. Director who was never vetted, presiding over an intelligence operation. It should be of interest to you that you find it and locate it. Because as far as I see it, it may in one part constitute a breach of Eskom's own security. Eskom se soeke na 'n nuwe uitvoerende hoof vorder glo goed. Onderhoude met kandidate op die kortlys vind na verwagting Vrydag plaas. Die leier van Build One South Africa, of BOSA, Musi Maimane, het 'n petisie geloods om te verseker dat openbare instellings soos skole, klinieke, hospitale en polisiekantore van beurtkrag vrygestel word. Dit volg op die aankondiging deur die minister van Openbare Ondernemings, Pravin Gordhan, dat die departement teen die uitspraak van die Noord-Gautengse Hooggeregshof gaan appeleer om die fasiliteite van beurtkrag te vrywaar. BOSA, die IDM, NUMSA en ander organisasies het die howe genader oor die kwytskelding. Die Noord-Gautengse Hooggeregshof het die regering 60 dae gegee om alternatiewe krag te verskaf as dit nie in staat is om hospitale, klinieke, skole en polisiekantore van die voortdurende beurtkrag te vrywaar nie. Maimane sê die regering is vasbeslote om die hofbevel te betwis, wat hom uiteindelik 'n vyand van die mense maak. None of us ever thought we would live under a government that when it is compelled by the courts to provide electricity, it says, hey, we are going to fight against this court ruling. In essence, you are not fighting against the court, you are fighting against the people of this country. So you are able to find money for electricity for ministers, you are able to find money for VIP security for ministers, you are able to find healthcare for ministers, but you are not going to do it for the people of this country. It means that when they say a better life, they mean a better life for themselves and the people must suffer. Inwoners van Soweto ondersteun die oproep. Hulle glo 'n vrystelling is moontlik en doen 'n beroep op die regering om sy burgers eerste te stel. Net hierna, die vuurwapendrukgroep Gun Free South Africa wil 'n klasaksie begin teen die staat weens die gebrekkige beheer oor vuurwapens in sy besit. Bly ingeskakel. Ons gaan voort. Die vuurwapendrukgroep Gun Free South Africa sê die eerste stappe gedoen om 'n groepsgeding teen die staat te bewerkstellig. Dit hou verband met wat hy sê die polisie se versuim is om vuurwapens in sy beheer uit die hande van bendes te hou. Die groep het 'n aansoek by die Wes-Kaapse Hooggeregshof ingedien waarin hy die hof vra dat die regsgeding gebring kan word. Die organisasie sê die 2016 onthullings deur 'n voormalige polisiekolonel van sy betrokkenheid by 'n vuurwapensmokkeloperasie is sentraal tot sy aansoek. Die 17-jarige Dudley Richards is op 2 Desember 2013 in Tafelsig in Mitchells Plain doodgeskiet. Niemand is nog in hegtenis geneem nie en sy ma, Melanie Kill, is een van diegene wat by die hofaksie van Gun Free South Africa aangesluit het. Sy meen die polisie is verantwoordelik vir sy dood. Wat ek wil hê is dat iemand aan die pen moet ry. My kind kan nie net, mense kan nie iemand se lewe vat en niks daar gebeur niks. Hy was 17 jaar oud, hy het sy hele lewe voor hom gehad. En as ek kyk na my ouer broer wat 'n lewe bou vir homself, hy het 'n familie, hy het 'n pa van 3 kinders. So my kind kan ook so ver gewees het, hy sou 27 gewees het hierdie jaar. So ek wil hê iemand moet ten minste die blame dra. Daar moet gevolge wees.
Die spulpunt van die regsgeding is oud-polisiekolonel Christian Prinsloo. Hy is in 2015 in hegtenis geneem na 'n ondersoek deur top-Kaapse polisielede. Aan die hoof van die ondersoek was generaal-majoor Jeremy Weery en Peter Jacobs. Die onwettige wapenhandel en die oorvloed van vuurwapens op die Kaapse vlakte het onder die loep gekom. What we're arguing is that these were guns under the direct control of the state. They were earmarked for destruction, so they were part of what's called stockpile management. The state has a responsibility to secure its stocks. It failed to do so. And as a result of inadequate systems, of corruption and fraud, and the actions of these individuals and several other people, these guns moved into criminal hands and subsequently shot 261 people, most of whom were under 17 and 63 of whom were killed. Die organisasie sê vuurwapens wat deur Prinsloo gesteel is forensies verbind met meer as 1000 moorde in die Wes-Kaap wat tussen Februarie 2010 en Junie 2016 gepleeg is. Van die vuurwapens wat gesteel is met die dood van meer as 80 kinders verbind. Country South Africa beweer meer as 1000 van die gesteelde wapens is steeds soek. 'n Groepsgeding word gewoonlik gebring deur 'n aantal mense wat deur dieselfde persoon of organisasie te nagekom is. Country South Africa wil finansiële vergoeding hê vir families van diegene wat vermoor en beseer is, asook beter polisiebeheer oor sy vuurwapens. Die departement van polisie wou nie kommentaar lewer nie. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Ouers en leerlinge van die Breitbach Sekondêre Skool buite Kontré in die Oos-Kaap het onderrig en leer tot stilstand gebring in hulle eis dat 'n Afrikaans magtige onderwyser vir die vak wiskunde geletterdheid aangestel word. Hulle het die skoolterrein met brandende bande en vullis versper. Graad 12 leerlinge kry weens die afwesigheid van 'n Afrikaans onderwyser nie tans onderrig in die vak nie. Die middeltermyn eksamen is om die draai en graad 12 leerlinge by Breitbach is angstig. Hulle is nie voorbereid in wiskunde geletterdheid nie. Die wat volgende jaar verder wil studeer, sê hulle planne gaan in die wiele gery word. They don't want to make plans for us. We have to sit in an empty class whole day, do nothing. We don't even get work. There's nothing available for us. Now, the exams are around the corner. We have nothing to learn. We have nothing to study. Nothing. So, I don't know what is going to happen to our future. Ouers wil ook hê die departement moet aan onhigiëniese toilette by die skool aandag gee. It's not only the teachers that's a problem at the school. The girls and the boys is sharing one toilet because the toilet is not working. There is general workers, the GWs is standing at the toilet door. But what now if they must go somewhere else? What can happen if one of the kids get raped or something happens? Who's going to be responsible? Die provinsiale departement van onderwys sê daar is geen planne om die skool van 'n bykomende onderwyser te voorsien nie. That school has had the deputy principal post and also the HOD post being advertised, and those were the only two posts that were available for that particular school. It was an incumbent upon themselves to then say to the department, when those positions are being advertised, at least the HOD must be a person that has got an ability to teach Afrikaans maths. But they have not done that, and it therefore means that they will have to make a provision for themselves. Die departement sê ook dat 272 skole in die provinsie hulp gaan ontvang volgens die sanitasie gepas vir onderwys inisiatief. Die inisiatief in samewerking met die Verenigde Nasies se Kinderfonds wil behoorlike sanitasie in skole teweegbring wat ook die waardigheid van kinders sal verseker. En nou vir nuus uit die buiteland. Die oud-president van die VSA, Donald Trump, het volgens 'n New Yorkse jury in 'n siviele saak Jean Carroll seksueel mishandel en belaster. Die hof het beveel dat die skrywer $5 miljoen, oftewel 94 miljoen rand in skadevergoeding moet ontvang.
Carol het aangevoer dat Trump haar verkrag het in 'n aantrekhokkie van 'n luukse klerewinkel in 1995 of 96. Sy het die aantuiging openbaar gemaak in 2019. 3 jaar later het Trump Carol daarvan beskuldig dat sy 'n swendelaar en leuenaar is. Die hof het Carol nie gelyk gegee dat dit 'n geval van verkrachting was nie, maar wel van seksuele mishandeling. Trump het ook volgens die hof laster gepleeg in die proses van sy ontkenning van die aantuiging. Omdat hierdie 'n siviele saak was, hoef Trump nie te registreer as 'n seksmisdadiger nie. Tydens die Amerikaanse grondwet weerhou die uitspraak Trump ook nie daarvan om homself verkiesbaar te stel in volgende jaar se presidentsverkiesing nie. Carol het na die verhoor verligting uitgespreek dat die wêreld volgens haar uiteindelik die waarheid weet. Na die uitspraak het Trump, wat nie die verhoor bygewoon het nie, sy mond uitgespoel op sy sosiale media netwerk Truth Social. Sy advokaat het aangedui dat Trump appel gaan aanteken teen die uitspraak. Joseph Takupina meen onder meer dat die insluiting van die sogenaamde Access Hollywood klankgreep onregverdig was. In die berugte 2005 klankopname vertel Trump, die aanbieder van die Access Hollywood kinderprogram, dat vroue 'n glanspersoonlikheid soos hy enige iets toelaat, selfs om hulle geslagsdele te gryp. The Access Hollywood thing did not come with this case. There's a federal rule called 403 that balances out inflammatory and prejudicial things, and that certainly was one of them. So there's plenty of issues to appeal. Die betaling van die skadevergoeding is tydelik opgeskort totdat die appelproses afgehandel is. In Gaza-stad het Israel se sogenaamde eysterkoepel verdedigingsstelsel talle vuurpyle onderskep wat uit die Gaza-strook gelanseer is. Die Israeliese lugmag het vir 'n tweede dag lugaanvalle uitgevoer op wat hy noem jihadiste teikens op die Gaza-strook. Dit sluit vuurpyllanseringsgeriewe in. Die Palestynse owerheid sê minstens 1 mens is dood en 1 is in die aanvalle beseer. En in die Israeliese stad Tel Aviv het strandgangers hulle uit die voete gemaak toe vuurpylaanvalle sirenes laat loei het. Tel Aviv is nagenoeg 60 km noord van Gaza. Botsings tussen die polisie en ondersteuners van die voormalige Pakistanse premier Imran Khan duur voort in Islamabad na sy inhegtenisneming op aanklag van korrupsie. Die polisie het traangas afgevuur naby 'n polisiefasiliteit waar die voormalige leier in aanhouding is en sy verhoor plaasvind. Die regering beweer dat Khan en sy vrou grond ter waarde van miljoene dollar as omkoopgeld van 'n eiendomsmagnaat deur 'n liefdadigheidstrust ontvang het. Khan ontken die beweringe. 'n Noodbevel is in 3 van Pakistan se 4 provinsies ingestel wat alle byeenkomste verbied nadat Khan se ondersteuners staatsgeboue aangeval en voertuie beskadig het. Owerhede in Auckland, Nieu-Seeland het 'n nasionale noodtoestand afgekondig na hewige donderstorms en stortreën vroeër die week. Die meteorologiese agentskap het 'n weerwaarskuwing vir groot dele van die land uitgereik vir verdere reën. Talle paaie is oorstroom. Treindienste en verskepings by hawens is tydelik opgeskort. 'n Soektog is van stapel gestuur na 'n student wat deur die vloedwater meegesleer is. In die DRK is duisende mense steeds soek 5 dae nadat oorstromings verwoesting in dele van die land gesaai het. Meer as 5500 mense word in die afgeleë bergagtige Suid-Kivu-provinsie vermis. Die oorstromings het groot skade veroorsaak in dorpies soos Nyamukubi en Bushushu wat langs riviere geleë is. Huise is platgevee, oeste is vernietig en meer as 400 mense is dood. Regeringsamptenare het komberse, kos en kiste na Nyamukubi geneem. Hulle bied ook geldelike steun aan families. Volgens die Rooi Kruis benodig sowat 8000 Kongolese dringend bystand. In Kenia is meer as 100 lijke opgegrawe in die soektog na volgelinge van 'n sogenaamde oordeelsdag kultus. Die regering beskryf hulle as slagoffers van 'n hoogs georganiseerde misdaad. Die leier van die Good News International Church, Paul McKenzie, word daarvan beskuldig dat hy sy volgelinge beveel het om hulle self en hulle kinders uit te honger, sodat hulle hemel toe kon gaan voor die einde van die wêreld. Dit sou volgens hom op 15 April aanbreek. Slegte weer belemmer die soektog in die Shakahola-woud in die suidooste van Kenia. Altesaam 25 mense is tot dusver in hegtenis geneem.
Die Suid-Afrikaanse Reserwebank gaan nie die Tsonga-vertaling op die nuwe R100 verander nie. Die sentrale bank is deur die Pan-Suid-Afrikaanse Taalraad, PANSAT, aangeraai om nie die tweede N in die vertaling van die woord Bangikulu in te sluit nie. Die vertaling op die ou banknote was Banginkulu. Sommige Tsonga-sprekers is gegrief omdat die letter weggelaat is en meen dit het gebeur weens 'n gebrek aan samesprekings met taalsprekers. Die Reserwebank sê egter die besluit is in samewerking en na oorlegpleging met PANSAT geneem. En ons kyk nou kortliks hoe die markte vandag gevaar het. Die rand het in die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag sy skerp afname voortgesit. Onder meer vrese dat beerkrag nog erger gaan word in die winter het die plaaslike eenheid tot 'n 3-jaar laagtepunt laat tuimel. Die JSE se indeks van alle aandele het effens verstewig. Beleggers hou hulle asems op vir die FSA se April inflasiesyfers. Die pryse van goud en platinum was hoër teen die sluiting van die JSE en Brent-olie was ook effens duurder. En op die JSE termynmark het die pryse van landbougewasse vir lewering in Julie hoofsaaklik gestyg. Witmielies kos R3.540 per ton, wat R22 minder is. Koring se prys is R25 hoër op R6.559 per ton. Sonneblom kos R8.738 per ton, oftewel R40 meer. En die prys van soja is R7.833, wat R142 hoër is. Die Premier Sokkerliga klub Marumo Gallants sal op sy stukke moet wees in volgende Woensdag se tuis halfeindstryd van die CAF Konfederasie reeks teen die Tanzaniese klub Young Africans in Rustenburg Noordwes. Africans het die Suid-Afrikaners in die eerste halfeindstryd 2-0 in Dar es Salaam verslaan. In cricketnuus het reën Suid-Afrika vir 'n verandering tot voordeel gestrek wat die cricket wêreldbeker toernooi betref. Omdat daar geen uitslag was in die eerste van 3 eendag internasionale wedstryde tussen Ierland en Bangladesh nie, het die Proteas outomaties vir die toernooi in Indië gekwalifiseer ondanks die uitslag van die reeks. Suid-Afrika kan nie deur enige van die twee spanne verbygesteek word in hulle 8ste plek op die Superliga punteleer nie. Die wêreld se voorste branderplankryer, Charles Chianca, Rio Waida en die 8-malige wêreldkampioen Steph Gilmore het deurgedring na die ronde van 32 by die Gold Coast Pro byeenkoms by Snapper Rocks in Queensland, Australië. Daarmee volstaan ons tot môre aand, mooi bly tot dan.